2026 gaan anders wees as ons daaroor bid. En daarom is hierdie 'n uitnodiging vir jou om by hierdie virtuele gebedsweek aan te sluit waar ons hoop om dalk 500 bidders te hê wat vir 5 minute elke dag luister, 10 minute dan alleen of saam met jou gesinnetjie bid vir 5 dae lank. Wil jy nie saamkom nie? Saam bid vir 'n jaar wat sal wees soos wat God dit wil hê dit moet wees. Waarmee begin ons? Ons begin hierdie eerste dag se bid nie met toe oë bid nie, want toe oë bid is gewoonlik Here help my, gee my dit, doen dit. Ons gaan oop oë bid en sê Here, ek gaan vir 'n slag oplettend wees om net te sien wat U is. Want weet jy, as ons oplettend is, dan is ons skielik dankbaar. En daarom kom ons sê vandag net dankie, want as ons dankie sê, dan voel ons harte anders en God weet ons is sy oplettende kinders. Kom ons sê dankie met 'n verrykte dank. Kom ons begin met net wat ons sintuie vir ons sê, 'n 5 4 3 2 1 metode. Kom ons gaan sit buitekant en dan maak jy jou oë oop om 5 goeters te sien wat jy gewoonlik sommer net by verbygaan. Dan sê jy, Here, hierdie boom is donkergroen en daai een is glansgroen. Dankie daarvoor. Hier's 'n voeltjie, ek het hom eintlik misgekyk. U maak wonderwerke. Dankie. 5 goed wat jy sien. 4 goed wat jy hoor. Ek hoor 'n voeltjie sing nou dat ek net oplet. En 3 goed wat ek ruik. Joe, ek is gewoonlik te haastig om hierdie blom eers te ruik. Maar u maak reuke, smake, dit wat ek voel wat verstommend is. Kom ons begin oop oë bid. Dan maak ons ons oë oop sommer net vir wat God is. God is skepper, helper, genadig, liefdevol, Vader. Kom ons kyk net 'n slag en sê dit dan met dankbaarheid. En dan kyk ons na wat ek is. Nou weet jy, gewoonlik kyk 'n mens na jouself en sê, "Joe, plooie." Kom ons kyk daarna, want jy's eintlik 'n kunswerk. Dan sê jy, Here, hierdie hand, dankie dat hy kan 'n cricketbal vang en 'n geliefde streel. Dankie vir hierdie oë wat kan ver kyk, wolke sien en 'n muurtjie raak sien. Dankie vir arms wat sterk genoeg is om goed op te tel, maar ook 'n drukkie kan gee. Here, dankie vir my wonderwerk lyf. Dan kom ons by wat ons gewoonlik uitkom, my mense. En daarvoor is 10 minute te min om dankie te sê. Maar kom ons sê, Here, dankie vir my kinders wat God se wonderwerke is. Dankie vir my ouerhuis. Dankie vir my vriendekring wat vir my omvou met liefde. Dankie vir die mense wat in my geheue en nou in my lewe is. U gee wonderwerke. En dan heel laaste kom ons uit by ons te sê, Here, ek is 'n slag oop oë vir dit wat ek het. Maar dan sê ons nie net, Here, dankie vir huiskar, klere nie. Ons sê, Here, dankie, hierdie huis is veilig. Hierdie kar het sowaar petrol in. Hierdie omgewing waar ek bly is mooi, 'n dorp, my stad. Dankie daarvoor. En as ons klaar daarvoor dankie gesê het, dan weet ons gaan ons anders voel. Anders as ons dikwels pessimisme, ons dikwels klagerigheid. Kom ons begin deur vir 10 minute lank dankie te sê. Ons lysie te maak van dit wat ons raak sien en beleef, dit wat God is, dit wat ek self is, dit wat ons mense is en dit wat ons het. Want sê die Here, as jy kyk hoe groot is my naam op die hele aarde, dan sê jy, joh, God is wonderbaar. Kom ons begin met Oop oë wegtrek en voluit dankie sê. Seënwense.